kan hy nog nie mooi Afrikaans praat nie, as plammer en self te Portugees en toe hy nou hier kom te vra hulle van wat is die naam en hy verstaan verkeerd. Hy dink hulle vra waar kom hy vandaan? Hy sê Makwasi. En toe word hy Makwasi. Maar God het die jong profeet, Pastoor Wally se seun, 'n oulike kind, het ons nou die foto's gestuur, want hulle het daar gesê, kom oor hierheen. Ons hoor God is in julle midde. En met hulle en ons het nie een daar naartoe gestuur nie. God is getuie en daarmee jy moet amen sê. Ons het niemand gestuur om 'n ou te gaan ompraat nie. Amen. Hy het ons laat weet, hy het gehoor, God is onder ons. En hy is 'n hele gemeente plus die kerk gebou. Het oorgeneem. En nou Dion Frisbee, hy stuur toe vir ons broer Dawie die foto's. En net op daai oomblik van daai, toe stuur hulle uit die stigting wat ons in Naboom spruit het, ry mense. En die jong pastoor wat ons daai het, sê dis hulle wat ek voorgestel het. Ek prys God. En my broer bel my uit Woesterheid. En hy sê, ons het nou deurgebreek tot watter dorpie? Goed, dis daai dorpie, net buitekant Woester. Dis mense wat nou Ousrivier. En toe sê, maar kan ons bid hier hou, die is 'n huisgesin. Hulle dogter hou skool en kom hulle soek die kerk maar en hulle kry ons daar. Halleluja. God is besig, sonder laat ons 'n vinger verroer, is God besig om dinge te doen. Halleluja. Ek wil julle sê, bly waar jy is, jou posisie, maar ek ry deur Weskreeusdorp. Daai Wally, toe hy gebore is, toe was ek saam met my susters by sy kot wat hy ingeleid, daai godsman. Ek ken hom lewenslang. Sê my suster, sy ma het 'n seentjie, wil jy saam mee loop? Ek sê ja, ons loop in Weskreeusdorp mense. Ons loop toe Weskreeusdorp toe. Ek het vir die Here nou ry ek nou die dag deur Weskreeusdorp, daar waar ek groot geword het. En ek praat met die Here, ek sê, Here, wat het u hier kom soek? Hoeveel universiteite het u verbygegaan en groot godsmanne en u kom hier en u kom kraal hierdie maarbene, daai tyd het ek dit gehad, nog nie groot stappers. Maar hy kom haal my daar. En ek het nie 'n plan om iets te word nie. En toe ek my weer kry, toe kry ek my as die president van een van die 3 hoofstroomkerke. En ek sê, my Lord, hoe het ek hier gekom? As God jou promoveer, dan stoot hy jou reg deur, tot waar jy wil, en moet wees, en kan wees, en sal wees, sonder om op jou broer se kop te trap om oor te kom. Ons het dit nie nodig nie. Nee, sy bediening sal hom lig. Sy bediening sal hom erkenning gee. En God sê, hoeveel manne, lyke, het jy langs die pad gekry, wat gehardloop het vir posisie. Ek kom net in die PPK, ek is rou, kom nogal met die semi-blauw rokke vandaan af, vanlede in Christus. En nou is hulle stigterslede, oom Jannie en oom Pieter en daai manne, oom George, hulle is nou besig om op 65, hulle moet nou uit en nou met die kerk 'n hele nuwe leierskap kies. En daar is die Eddies van die Merwe, magtige manne, die Jan Oosthuizen, die Dan Oosthuizens, en al die ek hulle name noem, jong manne met my ouderdom, hulle staan
hulle het 'n keuse om groot manne te vat. En toe hulle die verkiesing hou, toe die stem opneem na die ou wat op die voorsitterstoel sit en hy kyk so en ek sien hy frons en hy praat met die ou en hy sê so. Hy sê dis met genoeg laat ons aankondig wat pastoor van Rooyen onbetwis gekies is as president van hierdie kerk. Ek skrik my naam. Halleluja. Die ouens is op hulle voete en juig. Ek sê my God, wat het U nou in my gesê? Kerk, moenie agter posisies jag nie. Hy gee jou gebruik soos 'n lemoen. As hy jou uitgesuig het, dan gooi hy jou eenkant weg. Ek het met 'n woord van God gekom vir die sierhand van Israel. Moenie agter God hardloop wat God jou nie voorbedoel het en geroep het nie. Wees dankbaar waar jy is en wie jy is. En ek wil jou sê, ek het een ding by lewe aan Christus geleer. As dinge wat ek met hulle verskil. En nou Marius weet dit, maar hy noem my sy geestelike pa. Prys God, oulike ouetjie. En ek is nog die ou wat glo in geestelike vaderskap. Ander ouens sê nee, daar's ons net een Vader en dis in die hemel. Dan kyk ons en dink wat jy nodig het is 'n pa. Want wat jy nodig het is die tugtige. God het nie is straf nie. Hy straf nie. Hy is genadig, maar hy tugtig. So hulle jy sê heiligheid deelagtig kan word. So sê my Bybel. Sê maar ek is nou president en ek het nie 'n vader nie. En die Here sê jy het. En nou julle gordels vasmaak. Ek sê julle wie is hy? Hy sê Deel Gerber. As dit hy. My geestelike pa. Ek het die mannetjie was my dogter die sonnaskoolklasse voorgegee. En ek het hom geken van die begin af. So waar, hier moet ek nou hoor van die Here. Dis my geestelike pa. En hy het my al mooi gehelp, veral met die ou mense wat drome droom. Ek sê vir hom, Deel, ek kan daai hier nie verstaan nie. Die grootste klomp nonsens wat ek nou droom, nou laat ek ou mense daai skryf, hoe werk hy sê, pa, jy verstaan nie mooi nie. As jy geestelike pa, dan sal hy jou help. Hy sê, jy moet altyd 'n droom hê. Moenie begin in 'n kamer sit en teen 'n muur vaskyk nie. Jy moet sê, wat gaan ek nog doen? Op 84. Amen. Wat gaan ek nog doen? Ek het soveel planne op 84. Wat ek vir God wil doen. Wil ek julle sê, toe hy dit sê, toe gaan alles weg. En skielik het ek 'n visie. Amen. Ek kyk halleluja. Jy het nodig 'n geestelike pa, man, dis hoekom jy so onbeskof is. Ekskuus, ek meen so lelijk is. Wie kyk na jou? Vader van die hemel kyk na ons. Daar lê witbene wat ons. En ek kom daar in een van die witbene. Ek kan nie sy naam noem nie. Want die ou het reg geruk, maar hy is op my lysie. Sy naam is Nikkie. Plaas die reis uit. En ons ry klomp jonger mense na 'n gemeente in Brixton wat ons moet in 'n bus. En hy lê agter toe. Ek ken nie die mense nie, ek kom, ek is 'n vreemdeling onder hulle, ek is nog niks. Hy sê, pastoor van Rooyen, verskoon my, as u president word van hierdie kerk, wat gaan u met hulle praat? Ek sê, Nikkie, is die laaste gedagte wat hierdie oom het, om president van die kerk te word. Ek dacht aan my ouma, waarvan is jou kom vol? En toe hy val, 'n man wat wonders en tekens gedoen het, toe val hy weg. Vir die enkel eenvoudige rede, hy wil
As ek daarby tussen rivier sonder end waar hy dood verongeluk is, verby ry in daai plaas pad uit wat in die groot pad in die N2 dinge kom. Toe dink ek, gelukkig voor dit. Toe die arme man al begin rook. Hy is weg van God af. Het hy weer teruggedraai na die Here toe. En hy is weg hemel toe. Maar ek wil julle sê, dit het die Here met daai nag gepraat en sê, waar speel hulle die kroon? Ek het 'n vriend, wat so 'n bietjie oor hulle praat. Hy is 'n seun van my. Toe ek 'n kerk stig, hulle kom haal my in George. Oom Henny Troskies was saam, hy sê julle vertel. Hy en die ou kom haal my en die ou sê hy het 'n kerkie, maar is net 12, hulle kon niks meer, maar as ek Suid-Afrika, Pretoria toe kom, my naam sal die ouens, en hy besef my, en God het vir my gesê, lewenslang sal hy na my vrou kyk, tot die laaste een dood is, en jy hoef oor niks te bekommer nie in hulle, en ek het vir my oorlede vrou gesê, as ek dood gaan, begrawe my ander kant die auto nie kwaad, jy begrawe my nie hierdie kant nie, ek wil daar met my mense doodgaan. En ek wil net julle moet luister. En ek dink by myself wel, ek kan maar gaan. Toe stig ek 'n kerk. En by die stigting is ons amper 'n makrokerk. En daar's mense wat vir julle dit kan uitdra. En toe, hier ry een van hierdie swart profete van bo van Afrika, en ek is met 'n rugoperasie in die hospitaal, en toe ek daar kom, toe profeteer hy man teen my. En hy sê, God stel jou aan, ek is nou die vader, as vir die jong man, jy is nou die vader, en jy is nou die hoof, en jy is nou alles, en nou sit ek daar. Hy gee my nie eens 'n posisie nie, sê nie my kerk, hy gee my niks. Ek dacht wel, eindelijk had het wees wat het wil, maar toe die sonde te veel word, toe sê God, vat jou goed en loop. Amen. En ek vat my goed en ek loop, want Henny Troski en Pieter Vos, is al wat saam my geloop het. En toe was ek by Nico, 'n seun wat ek groot gemaak het, met die oog op presidentskap van die PPK, en ek sê Nico, hy sê, maar ons het ongelukkig nie geld nie. Jy kan doen net wat jy wil, ek sal jou ondersteun. Ek sê, oké, want ek gaan dit begin. En ek begin toe, Christ Kingdom, Family Church, en ag, prys God, ek het 5 pastore, wat niks was nie. Gehelp dat hulle vandag gemeentes het, hulle is weg, een ou het my hele hier geloop, en ek het nou die dag by hom gepreek, ek is nie kwaad vir hom nie, ek is jammer vir hom, want ek weet sy pad is nie my ver woon toe nie, maar ek wil vir julle sê, bly by wat God jou geleer het, en hierdie wil die Smit toe, my vrou chemo kry vir die kanker, toe bel sy en sy sê, ons het nie 'n kerk nie, ons het nie geld nie, ek het nie 'n pensioen nie, en ek sê dit nou vandag, dat julle dit kan hoor, ek was president en direkteur van evangelisasie, die eerste maal in die PPK wat dit ooit gebeur het, met die verskil, met 1 salaris. Voor my was Callie Redelinghuis die direkteur, my salaris so groot soos ek wat die president was. Nou het ek 2 poste met 1 salaris. En sy vra die ou wat nou sê, die Here het gesê, hy sal bly tot op die eind, hy sê, ons het nie geld nie. Daar sit ek. Ek wil julle sê, Sieraad van Israel, moenie laat hierdie goed jou ontwrig nie. Bly by God.
sal na jou kyk. En hierdie seun stap in. Ek het nie 'n kar nie, ek het niks. Ek het nie 'n pensioen nie, nie 'n sent se pensioen nie. Ek het niks. En ek dink Deel was saam met my. Kreersdorp toe. Want hy vra vir my, ek moet hom saambring. Dis hy. En hy sê, moet julle iets wys, en hulle in 'n groot kerk het hulle basement, hy stap daar in. En hy vat die sleutel so, en hy sê, nee. Sê, wat moet ek doen met die ding? Toe staan so 'n groen Mercedes voor my. Hy sê, die Here het gesê, werk aan my vrou, ons moet dit vir jou gee. Ek sê, so moet net gee. Hy sê, ja. En hy gee my 'n Mercedes. En ek is op die wiele. En daarvan af ek op die wiele gebly. En God sê vir my, halleluja. Jy vra nie hoeveel kos petrol nie, of diesel nie. Jy vra nie hoeveel kos dit nie. Al wat jy sê, dit het God vir my gesê. Ek sal na jou kyk. Maar wat jy sê, is jy stop by 'n volstasie. Sê flap. Amen. Al wat ek praat. Ek kan nie daai 20 rand, soos 'n taxi, hier vanaf tot by die volgende plek, en dan weer 20 rand. Dieselfde geloof wat jy nodig het om net bokant empty te hou, kan jy dieselfde geloof om net onderkant voel hou. Dit ben jy daaroor, as jy is 'n verstandige man, as jy so kan doen. En ek het hom daar gehou. En die volgende wat ek hoor, hy het weggeloop met 'n ander man. Ek praat van 'n godsman. Hoe het die helde geval? En toe vind hulle met 'n skop uit pornografie, wat tot 12, 13, 14-jarige seentjies kan kyk na. Dis wat hulle na kyk. En die tweede duiwel na dit, dan ontbrand hy man teen man, almal van hulle. En hy los die pragtigste vrou in 'n mooi groot gemeente met 'n 4-vlak kerk. Hy los hulle. Ek wil jy moet wag, jy is hier op 'n bestelling van God. Ek het gesê, Here, wat jy moet jy wees. Halleluja. En ek wil vir u sê, ek het hoeveel maal vir u gebid, en hy los het vir sy seun. 2 seuns en 1 dogter. En hy seun, seker maande na hy weg is met die ander man, so jong man, so hulle 2 nou weg. Toe besluit hy moet hom aan iets wat opereer, die dokters kry die wonde nie doen nie. En hy spark aan het einde van die saak. Blaas hy sy asem uit. En daai groot kerk wat toe loop, na 'n handjie vol mense, is iewers by 'n skool in Waarskuwing, wat die pa wat nog hou. Hoe het die helde geval? Diep in die geveg. Dit was 'n bietjie pies, want hy was daar so populêr. Dan sê hulle vir my, hoe merk het jy gesien? Op hierdie goed wat jy nou kyk. Sê hy, die ouens verstaan nie 'n skrif nie. Hy verstaan die skrif, hoekom hy 'n man gevat het. Vra ou mense, weergebore kinders van God vir my. Sê, jy is die president gewees, hoe dit gebeur? Sê, o God, moet dit in Waarskuwing vertel my in die strate van gat, wat hulle nie juig en jubel oor 'n godsman wat geval het. Het geval. Ek haas my.
Die tweede naam wat ek hier het, is Kosie van 'n Wald. Seker een van die mooiste evangeliste in die Noord-Transvaal. Hy sing, hy speel trekklavier, hy hou tentveldtogte, hy trek mense oor. En hy besluit, hy wil sy eie ding doen. En hy vat sy eie ding. Die volgende hoor ek, Kosie het sy vrou gelos. Gods vrou en kinders. En hy het gebly. Sy vrou geskei en gelos. Godsman. En hulle vra, wat het gebeur? En terwyl hy voel, die hoogste, ekskuus wat ek nou gaan sê, geluk wat ek soek is seks. En hy trou 'n jonger vrou, en in die daad van seks, toe sterf hy in sy hart. En die storie lê die hele wêreld in die Noord-Transvaal rond. Hoe het die helde geval? Diep in die geveg. Ek praat van godsmanne. Die ander naam wat ek wil oor praat is Jimmy Swaggart. Jy kry nie 'n man wat groter skare getrek het as blanke pastoor as daai man nie. Ek het gepreek in Alberton en ek is in die bidkamer en die pastoor is nog nie daar nie, ek is 'n gasspreker. En hy kom in en hy sê, maar ek sien die man is gepreek. Ek sê, wat is dit? Hy sê, jy gehoor het Jimmy het geval. Ja. Gee my enige ander boodskap. Moet jy my vertel van nog geheld wat geval het nie. Toe begin die wêreld skinder. Bangste. Alles wat hulle sê, en ek is een van 5 afskrifte van sy belydenis. Het hulle my een gegee en die Deel het ingebreek en dit gesteel. En daar sê hy, I was killed by the simple or ugly, I was killed by the ugly sin of pride. Hoogmoed. Ek trek nou die wêreld. Gelukkig vir hom, want hy is 'n vriend van my, ek het hom beskerm in daai tyd met alles. Kokkie Lok wat toe weg is, het dit geweet. En hy onttrek hom vir 9 jaar. En hy skryf die Expositor Study Bible, wat my betref een van die beste studiebybels in die wêreld. En God lig daai man op. En hy het nog net China, waar sy uitbreiding of uitsendings nog nie, dan het hy reg om die wêreld gegaan. En hy is 'n maand jonger as ek. En as ek die Oogleeskop kyk, dan dink ek, hoe mooi is dit? As 'n man kan val, maar weer opstaan. En weet jy wat was sy slagspreuk? Hy sê, if you don't quit, God will never quit on you. Hy sê jou nooit uitlos nie. Haal my hoed vir hy man af. Kom ek sy naam noem, sy naam is gegooi deur skuim van die aarde oor 'n godsman wat geval het. Dan wil ek een van die legendes van Suid-Afrika noem. Rassie Erasmus. As net mense wat van stories van hom hoor. Hy was een van my voorsangers in 'n veldtog daar naby die dorpie bokant ons, of die land. En Zeerust, ja, Zeerust. Ook 'n veldtog en hy
is een van my voorsangers, Konstantina Koning. En God tel daai man op. Wil een geval noem, net om julle te wys. Hy gaan vir die beste. Moet nie dink, jy is ook nie, maar ek is veilig. En weet jy, Erasmus, die een deel van die storie het hy my vertel, en 'n pastoor wat op bekering gekom het in daai dienste, het my die ander deel vertel. Hy is in die Veermarksaal in Port Elizabeth, is die grootste saal wat hulle daai tyd gehad het. En die mense staan buite meer as binne, want daar is nie meer plek nie. En hy moes vinnig opvlieg na sy besigheid toe hierbo, sy geestelike besigheid, en hy is terug. En hy sê vir my, ergens so skens oorkant my, sit 2 manne, en ek het nie hulle afgeluister nie, hulle praat hard, nee, ek kan hoor hulle praat. Toe is die een, die fotograaf van die grootste Sondagkoerant, en die ander een die redakteur. En die een sê, hulle praat hier met mekaar oor 'n verslag wat hulle gaan skryf, van 'n sekere man, Erasmus, wat vir 'n kind gaan bid, wat vir jare bewusteloos is. En hulle wil die wêreld wys, hierdie is sommer 'n foefie. Hy sê sy geloof raak so klein, en hy sê, o God, die vliegtuig kan nie nou val nou. En die diens gaan aan, en die susters en hulle ma wat vir hulle sing, hulle het vir my ook gesing as ek gepreek het, kosbare mense. En hy staan agter die gordyne, en hy sê, o God, hy sê, hier is die gees van genesing, wat moet ek doen? En God sê vir hom, Rassie, gaan uit, ek skep 'n atmosfeer van geloof en genesing. Gaan uit. En as hy vertel my, hy stap uit, toe hy uitstap. Toe sit op die regterkant, dit vertel die pastoor toe ook, 'n man in 'n reistoel teen die muur, en 2 manne staan by hulle. Hy sê, en hy kyk so, en hy die susters sing, en hy voel, ag, dit gaan tot hier by die plafon. En hy kyk na hulle rond so, en God sê vir hom, sien jy die man op linkerkant? Hy sê, ja, Here, hy sê, dis die regte van, en nie ek noem maar van. Hy sê, dis Jansen. Hy is 'n manlike verpleër van die pasiënt. En Rassie sê, meneer, jy aan die linkerkant van die pasiënt, jy is meneer Jansen. Jy is die manlike vleenier, die manlike verpleër van die pasiënt. Is dit so? Hy ook kyk verwilderd rond. Hy sê, jy dis ek. En hy sê, meneer, jy aan die regterkant van daar staan. Jy is dokter Harmse, die pasiënt se dokter. Is dit so? Hy dokter moet teen die muur vashou, hy sê, dis ek. Toe stoot hulle daai slaappot onder hom in. En hy sien daai 2 manne in die vliegtuig, hulle kameras is reg, en hulle kyk. Hy sê, toe is daai plek binne en buitekant gelaai met geloof. Manne en vroue wat sê, o God, U doen dit weer. Kerk, ek sê vir julle, bid, die laaste herlewing gaan wees, doen dit weer. Genees weer, lig mense uit wielstoele, maak hulle is gesond, want die blinde sien, en die dowes hoor, en die sondaar gered word. Amen. Kom kerk, kom ons doen iets vir God. Hy kyk na haar, en hy sê, in die naam van Jesus Christus, breek ek die dood oor jou. En Jesus staan. Toe hy dit sê, toe fladder hy oogies. En toe hy helder blou oogies, ek weet nie hoeveel jare nie dit vergeet.
wat haar oë oopgaan. Die kameras flits. Daai redakteur gryp sy mond. En God genees daai kind daar. Hulle sê dit was so 'n reaksie in die strate, dat mense, dit het gelyk na hierdie optogte, soos mense skreeu in die naam van die Here groot maak. En sê, o, hy is God, hy is God. Die volgende Sondagmôre in die grootste koerant in Suid-Afrika, Sondagkoerant, in swart letters, ek is jammer, ek het die ding nie gehou nie, staan geskryf, God genees nog. Halleluja. Halleluja. Toe kon hulle dit nie in Askelon verkondig nie, in die strate van Gat nie. Jare het verby gegaan, en ek is in my huis, ek is pastoor hier in Helderberg, en 'n broer van die kerk baie ken hom, bel my, sê pastoor van Rooyen, Rassie is hier by my, en hy wil jou so graag sien, wil jy nie kom nie? Ek sê vir hom ek kom. En ek kom daar, het so wit safari pak aan, en ek en hy omhels mekaar, want ons mekaar jare nie gesien. Hy was 'n redelike harige man, wat ek daarby bedoel. Hy het lang haar om sy arms gehad en sovoorts. En hy praat met my. Toe weet ek nou, die duiwel het sy boog gespan op hom, met verdowingsgoed, wat hom aan die gang moes gehou het. En hy begin verslaaf raak aan my goed. En hy kon vir God niks beteken verder nie. En hy sê, ergens kan ek vir jou iets doen. Ek sê, asseblief, Rassie. Hy sê, wat? Ek sê, speel vir my net een lied op jou konsertina. Hy sê, ek doen dit met liefde. En hy buk, en hy vat die konsertina, en hy kom hom speel. En hy het 'n manier gehad, as hy hom vat, en dan trek sy kop in sy skouer so in. Toe sien ek iets wat toe ek huis toe ry die aand, het ek oor rooi verkeersligte gery, ek het nie gesien nie, so het ek gehuil. God will never quit on you. Hy sê jou nie los nie. Jy kan maar geval het, hy sal jou nie los nie. En terwyl Rassie speel, en wat speel hy? Op 'n heuwel al ver, staan 'n ou ruwe kruis, die teken van skande en pyn. O, ek min daardie kruis, waar die dierbaarste van die hemel gesterf het vir my. Hy speel, terwyl hy hom speel, toe trek God my aandag op sy arms, toe staan sy hare so reg, en sy nek staan die hare so reg, toe is die salwing van God nog altyd op, wat hom nie wil los, wat hom nie wil los. Ek wil jou sê, jy is hier op bestelling van God, en ek het 'n opdrag van God as 'n pa van die kerk, of van die kerke, wil ek jou sê, jy moes eerder hier gewees het nie, as om te hoor wat ek vir jou sê, want ek preek profeties. Jy sit met goed in jou gedagte. God sê, dis die duiwel. Hy gaan jou breek. En ek ry dan weg. Volgende wat ek hoor, Rassie is dood in Pietersburg. Soos jou profeet gesê het, met die eselbegrafnis. Ek sê, Here, hoe het die helme geval? Hoe het hulle geval?
Ek gaan oor baie spring, want ek wil die laaste een noem. Dis 'n naam